Lot 9 JHL 1959. 'n Indrukwekkende kuddevaar wat met groot sukses gebruik is in Boshoff Bonsmara se kudde. As jy na die bul kyk, kan jy sien hoekom ons hom gebruik en geselekteer het. Die bul is breed met 'n baie goeie kop, bek, sy nek en skof is sterk ontwikkel, weer eens sterk aangesluit na die blad, 'n bul met 'n middelstuk wat baie baie goeie kapasiteit en volume reflekteer. Die bil is breed met 'n baie baie goeie kop en bek. Sy nek en skof is sterk ontwikkeld, weer eens sterk aangesluit na die blad, 'n bil met 'n middelstuk wat baie baie goeie kapasiteit en volume reflekteer. Hierdie bil het goeie kruis met netjiese stertaanhegting en is baie goed in balans. Sy vel en haar is uitstekend. Hier is 'n bil wat verseker die moeite werd is om nog 'n bietjie nader te bekyk. Die bil sal baie goeie aanpasbaarheid toon. Sy ribsprong is uitstekend. Sy rumenkapasiteit is perfek. Sy kondisie, spiervetverhouding is perfek vir die teel van vervangingsverse en versekerde bil wat groot impak sal maak. Let op sy parallelle lyne, sy onderlyn. Hy is mooi vol in die lies met netjiese toplyn, uitstekende volume. Die bil se kloue is goed, sy kootgewrigte is sterk, sy testes is simmetries, 'n trotse bil wat baie goed punt opbou vorm. Sy genetiese waardes wys vir ons speendirek van 111, melk 106, speenkalfwaarde 106, baie goeie groeiwaarde van 106 en karkaswaarde van 111. Hierdie bil is baie breed oor sy sitbene en deur sy duie. Moet hom nie miskyk nie. Ons nooi u graag na Boshoff Bonsmara se veiling op Woensdag 26 Junie 2024.